Stop. Abba Vader roep jou vandag. Bring dit wat jy wegsteek. Bring dit in die lig. In Lukas 15 vertel Yeshua vir ons die verhaal van die verlore seun. Maar het jy geweet, dit het nie oornag begin nie. Dit het nie oornag verdwaal nie. Lukas 15 vers 12 tot 13 sê, nie baie dae daarna nie, het hy sy goed gepak en weggegaan. Met ander woorde, sy voete het geloop, maar sy hart het lank voor dit al begin wegbeweeg. Want sonde begin selde en sommer net in die lig en die oop. Dit begin in die verborgde plekke van die hart. En Genesis 1 wys vir ons, Abba Vader het nie duisternis gemaak nie. Hy het lig gebring in duisternis en lig verander alles. In Johannes 3 vers 19 sê Yeshua, mense het die duisternis liewer gehad as die lig, omdat hulle werke boos was. Duisternis is nie net 'n plek nie. Dit is wat ons kies om weg te steek, en waar dinge weggesteek word, begin die vyand te werk. Efesiërs 6 vers 12 sê, ons stryd is nie teen mense nie, maar teen die geestelike magte van duisternis. En 2 Korintiërs 11 vers 14 sê, Satan kom selfs as 'n engel van lig. Hy kom subtiel, hy kom stil, hy kom ongemerk. So dis hoe dit begin. Dis net 'n gesprek. Dis net vriendskap. Net hierdie een keer. Maar geheime bou rigtings. Rigtings word paaie en paaie word gebondenheid. Jy sien 1 Korintiërs 6 vers 16 wys dat intieme verbintenisse 'n diepe eenwording skep wat jou kan bind, en dit raak ook jou hart en emosies. Want in die geheim groei, begin jou denke, jou emosies en jou keuses vorm. Maar hier is die waarheid. Lig breek altyd duisternis. 1 Johannes 1 vers 7 sê, as ons in die lig wandel, reinig die bloed van Yeshua ons van alle sonde. Lig bring vryheid. Duisternis bring binding. Efesiërs 5 vers 13 sê, alles wat deur die lig ontbloot word, word sigbaar, en wat sigbaar word, verloor sy mag oor jou. Lukas 15 vers 17 sê, die verlore seun se herstel begin toe hy tot homself gekom het. En daardie oomblik het lig sy denke deurgebreek en eerlikheid het die pad herstel en geopen. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, vergewe hy en reinig hy ons. So vandag is die vraag nie net waar jy is nie, maar wat is nog in die duisternis? Wat steek jy weg? Want wat jy in die donker hou, hou jou vas. Maar wat jy in die lig bring, verloor sy mag oor jou. Yeshua sê in Johannes 8 vers 12, ek is die lig van hierdie wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis wandel nie. Bring dit wat jou in die duisternis hou, in die lig. Nie om jou te breek nie, maar om jou vry te maak. Want lig straf nie, lig genees. As hierdie jou geraak het, follow ons op Staan Op, like, share en tag 5 mense wat dit moet hoor. Jy staan ook 'n kans om hierdie week Yeshua uit slawerny te wen. En onthou, staan op. Jy is geroep vir 'n tyd soos nou.